Ek is aan as Mostert en ek is teen geweld vrouens. 'N Man wat aan 'n vrou slaan, probeer sy respek afdwing op 'n vrou. En dis nie 'n regte man nie. 'N Regte man respekteer 'n vrou en deur dat hy haar respekteer, respekteer sy hom. So wees 'n regte man en respekteer vrouens.